Wees stil en weet ek's die Here. Be still and know the presence of the Lord. Amen. Soms sê ons meer mense deur stil te bly as om iets te sê. En ek dink die aanleiding wat ons vanoggend ook gesing het, net om stil te raak in die teenwoordigheid van die Here, sy grootheid en sy teenwoordigheid te erken. Ook hier in ons midde vanoggend. Sy belofte is, waar daar twee of drie by mekaar is, daar is ek, by julle en met julle. En daarvoor sê ons vir die Here, dankie vir oggend, dat ons dit ook kan weet. Vrienden, ek gaan met julle twee gedeeltes lees. Die eerste is 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 15, en dan ook Handelinge 4 vers 8 tot 12. Die boodskap gaan vir oggend, die thema daarvan is, een fout. Kom ons lees dan net saam hierdie gedeelte. Korintiërs 2 vanaf vers 1 tot 15. Sê wat my betref, broers, toe ek na julle toe gekom het om die geheimenisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met groot woorde of groot geleerd, hoë woorde of groot geleerdheid gekom nie. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie as oor Jesus as die Christus en wel oor hom as gekruisigde. Bewus van my swakheid en met groot angs en huiwering het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig. Nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dus is julle geloof nie gebaseer op wysheid van mense nie, maar op die krag van God. Toch is wat ons verkondig wysheid, maar net vir die wat daarvoor ryp is, en dan 'n wysheid wat nie van hierdie wêreld is, of van die heersers van hierdie wêreld nie. Hulle is buitendien aan die ondergaan. Wat ons verkondig, is die wysheid van God, die verborge waarheid wat bedek was, en wat God van ewigheid af vir ons voorbestem het, tot ons ewige heerlikheid. Nee, nie een van die heersers van hierdie wêreld het hierdie wysheid geken nie. As hulle dit geken het, sou hulle nie die Here van die heerlikheid gekruisig het nie. Maar soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Aan ons dan het God dit deur die Gees bekend gemaak, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Watter mens kan die verborgde dinge van 'n mens, ken die verborgde dinge van 'n mens, behalwe die Gees van die mens wat in hom is? So ook ken niemand die verborgde dinge van God nie, behalwe die Gees van God. Die Gees wat ons ontvang het, is nie die Gees van die wêreld nie, maar die Gees wat van God kom. En daardeur weet ons wat God ons uit genade geskenk het. Dit verkondig ons ook, nie met geleerde woorde wat die menslike wysheid is nie, maar met woorde wat die Gees ons leer. So verklaar ons geestelike dinge aan die mense wat die Gees het. Die mens wat nie die Gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here?
Wie sal hom raad gee? Maar ons het die gees van die Here. En dan gaan ons net na Handelinge toe. Handelinge 4 vanaf vers 8 tot 12. Toe het Petrus vol van die Heilige Gees vir hulle gesê: Raadslede van die volk en familiehoofde, julle verhoor ons vandag oor 'n weldaad aan 'n siek man en oor hoe hy gesond gemaak is. Julle almal en die hele volk Israel moet weet dat het in die naam van Jesus Christus van Nazareth is, dat hy hier gesond voor julle staan. Die Jesus, vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het, hy is die klip wat deur julle die bouwers afgekeer is. Juist hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil hê dat ons verlos moet word nie. Liewe vriende, my eerste vraagie daar is, hoekom sê Paulus hierdie dinge? Hy moet het toch sekerlik binne 'n sekere konteks kwyt geraak het. Daar moes 'n rede gewees het hoekom Paulus het wel belangrik geag het om met die gemeente oor hierdie spesifieke ding te praat. Ons weet, Paulus was een van die hoogsgeleerde mens wat daar is, 'n skrifgeleerde, fariseer, wetgeleerde, en hy het alles wat jy kan doen, wat aan die theologiese skool kon leer, het hy geleer. En Paulus het as gevolg daarvan, omdat hy dan ook 'n wetsgeleerde was, het hy mense vervolg. Want dit is wat hy, die fokus wat hy gehad het, oor waar oor die kerk gaan. Die kerk natuurlik oud-testamenties, totdat daar iets met hom gebeur het. En dit is wat Paulus aankom. Hy het in daardie gemeente groot geword, of in daardie omgewing groot geword, waar filosofie, wysbegeerte, en die destydse wetenskap hoogtyd gevier het. Hy het gedurig in redenasies met skrifgeleerdes en aan ander ouens betrokke geraak. Filosowe, wat gepraat het oor die lewe self. Wat is die lewe? En sommige van hulle het gepraat oor die lewe hierna, anders het weer gesê, daar is nie soos iets soos die lewe hierna nie. So Paulus het gereeld, het hy met hulle oor die dinge gepraat, en Paulus het dan ook agtergekom op 'n sekere stadium, dat jy mense nie kan oortuig deur middel van redenasies nie. As ons kyk daar die gedeelte wat hy sê in 2 vers 4, van Korintiërs daar. Hy sê, die boodskap wat ek verkondig het julle oortuig, nie deur geleerdheid of welsprekendheid nie. Nou wil ek gauw by ons ouer mense hoor, en miskien ander ook, wat was vir jou die moeilikste ding, toe jy 'n kind was om in die kerk te sit? Skies toch? Ja. Om stil te sit. Dis baie waar, maar was een, ek gaan sommer maar die woorde in die mond leer dan, was een van die moeilikste dinge nie gewees, dat die dominee oor jou kop gepraat het nie. Hy het soveel teologiese woorde gehad, en dit was een gewoonte van die ouens, om oralster 'n Griekse of 'n Hebreeuse woord aan te haal, om te sê wat dit is, so dat dit, partymaal half geklink het, die ouwe wil beindruk. Hy wil nou wys, ek ken die Grieks en ek ken die Hebreeus. En deur 'n klomp ander redenasies, en jy daar gesit as kind, ek het geweet, ons kerkgebou was van stene. Ek het precies geweet, hoeveel steentjies was op elke vensterbank. Ek het geweet precies, hoeveel gloeilampies is in elke kandelaar. Maar wat die dominee gesê het, poef, ek het nie 'n begrip gehad nie. Ek hoop nie, dis ook julle kinders se gevoel nie. Praat die dominees ook oor julle kop? Nee. Wie wat hier is, Maarten? Ek praat spesifiek met twee kinders daar. Ek het nie na jou gekyk nie. Ek het toevallig na my kinders gepraat. Maarten, dit is waar. Maar hoekom sit hulle ook nie hier nie? Omdat ons besef dat ons kinders op 'n ander vlak bedien moet word. Omdat ons besef dat ons kinders die evangelie op 'n ander manier moet hoor. 'n manier binne hulle konteks, binne hulle verstaan wêreld, binne hulle ervaringswêreld.
As jy, veral as jy vandag met ons kinders net Afrikaans praat, dan hoor hulle jou nie. Ons het by die senior Bybelstudie, jy sal weet, het ons woensdag daaroor gepraat oor die gebruik van Afrikaans. Wow, it's awesome man. Okay, dit is goed so, bye. Al die dinge. Dis ons kinders se spreektaal. En ek persoonlik sê maar vir u mense, waar ek as predikant hier voor staan, as ek weet dat ek deur 'n sekere gebruik van 'n woord, binne my eie konteks, iets beter kan oordra dan gebruik ek hom. Nie omdat ek nie 'n puritein is, wat Afrikaans nie suiwer wil praat nie. Afrikaans is my pragtig, is my mooi, seker een van die mooiste beskrywende tale wat daar is. Maar as ek 'n ding op 'n manier kan sê, wat die mense voor my kan identifiseer daarmee, dan doen ek dit. Nie deur 'n omhaal van woorde en redenasies mense probeer oortuig nie. Toe ek aan die Marie ook die evangelisasie gedoen het, sendingwerk in Johannesburg, het jy dit agtergekom, jy kan met 'n ou sit en praat, ons evangelisasie, jy gaan selfs met hulle oor hulle lewe, oor hulle verhouding met die Here, oor hulle bekering, dat hulle hulle lewe vir die Here moet gee, jy het nooit daai oortuig deur met hom te redeneer nie. En daarom, liewe vriende, kom het dan oor die enigste gereedskap wat ons het, is om te kommunikeer. Romeine 10 vers 14 sê vir ons, hoe gaan mense glo as hulle nie hoor nie? Hoe gaan hulle hoor as iemand nie vir hulle gaan vertel nie? Jy kan vir hulle gaan vertel, maar as jy nie vertel in die taal wat hulle gebruik en wat hulle verstaan nie, kom jy ook nie tot hulle deur nie. Dit werk net nie. As jy daar in Booysens in Johannesburg met 'n ou gaan gesels, en jy praat van hom, is jy gered? Sê die een oom vir my, ja boetie, ek is al 3 maal gered. Een keer het 'n kar ongelukheid, een het 'n myn ongelukheid en nog een ander ene. Is al 3 keer gered. Maar gaan praat jy met 'n persoon in Sunnyside in Pretoria, dan gaan hy verstaan wat jy sê. So jy praat die taal wat daai persoon verstaan. Daarom het Jesus in gelykenisse gepraat. Hy het die taal van die mense rondom hom gepraat, hulle verstaan. Een oom het eendag Sondag toe ek ook een narratiewe preek gehad het, een mooi groot woord, nee, een preek met een verhaal in, Dominee Maarten is ook lief daarvoor, om een sekere verhaal te vertel, daarby aan te sluit en aan te knoop by die evangelie, toe kom die oom na aan by tyd in my, sê vir my, Dominee, ons vertel nie storiekies van die kansel af nie. Sê ek, oom, ek hoor wat jy sê, maar sê net gauw vir my, hoe was Jesus' prediking? Jesus het gereeld stories vertel, van die fariseer en die skrifgeleerde, van die mense wat gewerk het, ons het nou die dag weer oor die onregverdigheid daarvan gepraat, party het 9:00 begin en ander 3:00 die middag begin, en toe hulle uitskyt tyd is, en hulle kry die loon, toe kry allemaal die selde loon. En toe Jesus gesien hoe kwaad word die ouens hier oor, maar dit is onregverdig, maar Godse genade is vir allemaal die selde. Of jy, as 'n kind van 5 jaar tot bekering gekom het, of as 'n persoon van 80 jaar tot bekering gekom het, Godse genade is dieselfde. Dit is die eenvoud van die evangelie. En daarom, kommunikasie, hoe praat ons met mekaar? Hoe vertel ons vir mekaar van hierdie wonderlike, eenvoudige evangelie wat die Here vir ons gegee het? Net tweedens weer, redenasies oortuig nie. Weet jy, vriende, dit is sekerlik een van die jammerste dinge, en een van die slegste dinge in die kerk vandag. Ons wil mekaar mos oortuig met redenasies. Ons redeneer oor die doop, ons redeneer oor die wegraping, ons redeneer oor die skepping, ons redeneer oor alles. En ek wil vir julle sê, so what? As jou saak met die Here nie reg is nie, as jy nie met hom reg gemaak het nie, kan jy oor al hierdie ander goed praat, te gaan van hulle geen waarde wees nie. Jy gaan nie 'n broer of 'n suster oortuig daarvan nie. Hy gaan vir jou sê, dis jou persepsie en dis my persepsie en daarby staan ons. Maar wanneer jy met hom gaan praat oor sy verhouding met die Here, is dit reg. Ken jy die Here as jou persoonlike verlosser? Het jy Jesus al jou koning gemaak? Daar eenvoudig goed. Paulus sê, ek wou julle al vaste kos gegee het, nou geestelik, vlees wat julle aan kan kou, maar kan dit nog nie vir julle doen nie. Want julle kan nog nie eers die melkkos verteer nie. Hoekom nie? In die eerste plek het jy nog nie so ver gekom om daar die melkkos in te neem dalk nie. Om dit aanvaar en te sê, ek vat hierdie evangelie boodskap van Jesus as die gekruisigde, vat ek vir myself nie. Nee, ek sal nou oor klomp ander goed redeneer. En so praat ek en my broer en suster by mekaar verby. Hardloop ons weg van mekaar, in plaas van, dat ons in Jesus Christus hande vat, en die pad saam met mekaar loop. Verskil gaan ons verskil oor 'n klomp goed. Ons sien het mos hier in die vertuil.
oor die werking van die Gees, oor die doop ensovoorts ensovoorts, verskil ons. Ons sit baie keer daaroor in gesels. Maar waar kom ons by mekaar uit? Waar vat ons hande? Hoekom kan ons vir soveel jare al saamwerk? Omdat ons sê, daar is net een ding. Jesus, die gekruisigde, is die enigste een waarom kerkwees eintlik draai. Die ander goed kan ons oor praat later, op 'n ander vlak. Maar om te redeneer met mekaar, bring jou nêrens nie. Hier was twee van ons broers in die fraternal wat bitterlik kwaad vir mekaar was. Waaroor? Weer te gaan praat daaroor, kan ons regtig sekerheid hê? Die een nou sê, nee, dit bly 'n hoop waarmee ons werk, na die einde toe. Ander sê, nee, jy kan seker wees, want die Bybel sê so, 1 Johannes 5 vers 11 tot 13, hulle wat Jesus Christus het, kan weet, dat hulle die ewige lewe het. Ander sê, nee wat, dit bly my altyd nog 'n hoop. En hulle het vir tyd lang nie met mekaar gepraat nie, omdat hulle op daardie punt verskil. Ironies, dat dit moet gebeur. Maar ons kom ons en sê, maar Jesus Christus is die Here. Dan wil ek sê, halleluja. Dis waar ons by mekaar uitkom. Die volgende is, dit moet eenvoudigheid wees. Dit moet nie ingewikkeld wees nie. Ons moet die evangelie bring, soos hy Paulus sê, ek het my voorgeneem, om met julle oor niks anders te praat nie, as oor Jesus Christus, en met hom, oor hom as gekruisigde. Daar begin het mense by die kruis, en daar eindig het by die kruis. Daar kom 'n klomp goed tussenin. Maar waarom dit nie oor die kruis van Jesus Christus gaan nie, die kruis waaraan hy gehang het, en die kruis wat leeg is, omdat hy oorwin het. As ons nie daarby uitkom, en daarby bly nie, dan gaan het aan mekaar wees, Jesus plus, of Jesus minus. En dan gaan ons mekaar verskil, maar dan het bly by Jesus Christus, en hom as gekruisigde, gaan dit ons net werk. Ons sien ook daar, dat ons daar die gedeelte wat ons gelees het, in Handelinge 4 van 8 tot 12, sê Paulus daar vir hulle, hy sê, daar is op hierdie hemel of op hierdie aarde niks anders gegee waardeur mense gered kan word nie, behalwe deur die naam van Jesus Christus die Here. Waarop jy ook al staat maak, broer en suster, ek is die evangelist van hart en ek kan dit elke Sondag daaroor praat, maar ek weet daar is baie ander dinge ook. Die basiese ding is, as jy op enigiets anders staat maak as Jesus Christus, is jy op die verkeerde pad. Ek wil dit reguit vir jou sê, is op die verkeerde pad, as jy uit die staanspoor uit, op enigiets anders staat maak, behalwe Jesus Christus. Jesus Christus is die begin en die einde van jou geloof. Jesus Christus se dood het beteken, dat jy versoen is met God die Vader, dat jy in 'n herstelde verhouding met hom kom staan, dat jy kan sê, ek is wie ek is, omdat God my deur Jesus Christus een ander mens kom maak het. Of as jy staat maak daarop dat jy 'n lidmaat in die gemeente is. Jy is op die boeke, jy is 'n gedoopte lidmaat, jy het belydenis afgelê, maar dis ook al waar het kom. As jy daarop staat maak, en nie op jou feit dat jy 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus moet hê nie, wil ek vir jy sê, jy is op die verkeerde pad. Want dan gaan jy, soos ek 2 weke terug gesê het, gaan het veroorsaak, dat jy in jou ywer verslap, jy gaan nie meer geesdriftig wees oor die Here en oor dit wat jy doen nie, want het gaan vir jou oor ander dingetjies. Omdat jy nie in daardie verhouding met die Here, hom as gekruisigde bly nie, gaan daar allerlei ander dinge kom, wat ook wil gaan inslaan, tussen jou en jou medebroers en susters, tussen medelidmate. Maar wanneer jou oë op Jesus die gekruisigde gehou word, gaan hierdie dingetjies nie vir jou saak maak nie. Gaan vir die eerste ding gaan het gaan, my verhouding met die Here, wat het hy in my lewe kom doen, wat doen ek vir hom, en daarna gaan het gaan, oor ons verhouding met mekaar, wat net so belangrik is. Daarom, eenvoudigheid en nie ingewikkeldheid nie. Kom ons bly weg, mense. Ek sê nie is ook nodig dat ons soms daaroor praat nie. Ja, dit is. Ons moet ook mekaar se gevoelens, mekaar se verstaan moet ons toets en moet ons daar luister. Maar kom ons begin en ons bly in beginsel daarby dat Jesus is die Here van my lewe, van jou lewe, van elkeen se lewe. En dit is die punt waar ons mekaar ontmoet. In die tweede plek, ook die eenvoudigheid. Daar is geen ander evangelie nie. Daar is geen ander naam waardeur hierdie wêreld gered kan word nie. Dit is die Christelike evangelie. Ek respekteer my moslimbroer. Respekteer hom vir wat hy glo. En ek sê ook altyd, ek luister na hom. Ek hoor wat hy sê, maar hy moet baie duidelik verstaan, vir my as Christen is daar net een evangelie. Die van die drie enige God, wat Jesus Christus
die moeite werd geag het om hiernatoe te kom, terwille van my broers en susters, ek, Jan van Heerden, hoe Paulus gesê, van wie ek die grootste sondaar van allemaal is. Ek kyk nie na iemand anders te vir sy sondes nie, in die eerste plek kyk ek na my eie. Ek gaan staan voor die Heere, Andries, dank jy ook vir hy mooi gebed vir jou. Ek gaan staan ook voor die Heere en ek sê, Heere, deursoek my, en kyk by my of daar nie een verkeerde weg is, waarop ek is nie. En wanneer ek daar die ding doen, in en deur my verhouding met Jesus Christus, kan ek dan uitgaan en ek kan na ander goed kyk. Daarom, die eenvoudigheid, geen ander nie. Ons moet daaraan vasthou, dat die evangelie, wat vir jou en my kosbaar is, dat ons het ook so sal wys na buiten toe, dat daar niks anders ter is, waarin ons glo nie. En hoe kom dit op hierdie punt? Mense, ek het in die begin op hierdie kansel gestaan, dan staan ek hier, en ek preek dat ek blauw word, ek sien geen resultaat, en ek hoor nie van mense wat tot bekering kom nie, ek sien die mense wat opspring, en dit gaan aan nie, en dan sê ek, Here, is ek dan nou, faal ek in my roeping, faal ek in die taak wat hy vir my gegee het, want ek sien niks sigbaars eintlik gebeur nie, totdat ek maar net weer die woord van die Here gelees het, dat sê, dis nie ek nie. Dis alleenlik die gees van God wat mense oortuig. En wanneer God mense oortuig van hulle verlorenheid, van hulle behoefte om nader aan God te kom, dan gebeur daar dinge. Dis dan wanneer mense onbeskaamd begin bely dat ek is 'n Christen, ten spyte van wat ander mense daaroor dink, ten spyte van wat ander mense doen. Dis daar die gees wat in jou werk en sê, jy moet jou saak reg maak, jy moet jou saak reg hou, moet nie na ander kyk nie. Ja, ons is ook verantwoordelik teenoor mekaar, maar het begin hier by jou, by hierdie evangelie van Jesus. En as die Heilige Gees jou oortuig, sê hy so, dan verstaan ons ook die geestelike dinge, dan begin dinge in plek val. Dat mense altyd van my sê, maar hoe gebeur dit dan nou, dat die Gees in my lewe kom? Broers en susters, in die gereformeerde evangelie sê ons het vir jou, as jy Jesus Christus, as jou verlosser en saligmaker in jou lewe ontvang het, ontvang jy die volheid van God. Daar is nie second blessing of iets nodig nie. Jy ontvang die volheid van God, Vader, Seun en Heilige Gees, die Vader wat jou so lief het, dat daar nie een haar van jou hoofd sal val, sonder dat hy weet nie. Jesus Christus wat vir jou kom sterf het, en die Heilige Gees, waar deur wie se krag jy in staat is, om hierdie dinge te verstaan. Ek kan maar net kom en sê, Here, ek weet nie. Ek verstaan nie. Maar kom en openbaar jyself. Kom openbaar hierdie evangelie op maar net weer aan my. Daarom, broers en susters, is geloof nie my geloof nie. As geloof my geloof is, die manier waarop ek glo, en die hoeveelheid dat ek glo, dan is ons in vermoeilikheid. Want die een dag is jy hieronder, dan kom jy daar of jy sê, ja, lekker nie, jy is een gelovige. Maar kyk hoe twyfel jy. Kyk hoeveel verkeerde dinge doen jy. Man, dit is sommer een grap hierdie, dat jy sê jy is een gelovig of jy glo. En die ander dag is weer hier boos, yes, ek is een super Christen, ek kan alles doen, ek is tot alles in staat. As dit die geval is, dan gaat jy hierdie type van ding rij. Maar wanneer ek sê, my geloof is gebaseer op my geloof in God en op sy beloftes. My geloof baseer ek net op Godse beloftes, op niks anders nie. Dat hy gesê het, as jy in Jesus Christus is, is jy sy kind. As jy in Jesus Christus is, is jy tot alles in staat, deur die krag wat God vir jou gee. So ek sta net op sy beloftes. Anderster, reik een wipplank, ons doen het by dien ook nog, ten spuite daarvan dat ons op sy beloftes staan. Die ander ene is dan, wat is my geloof dan? My geloof is een geskenk van God. Efesiërs 2 vers 8 en 9, uit genade is julle gered, nie uit julle self uit nie, want het is een geskenk van God, so dat julle niks het om op te roem nie. Ek is nie so oulike oukie nie. As ek iets goeds doen en so iets rechts doen, Peer sal ook altyd weet wat ek sê, by the grace of God alone. Dis my motto van my leven. As iemand vir sê, ek sien iets mooi positief, dan sê ek, dis nie myself nie. Dis net Godse genade wat het doen. En daarom, liewe vriende, my geloof is een geskenk van God, deur die Heilige Gees in my leven bevestig. Dis die eenvoud daarvan. God het sy Seun vir ons gegee, hy is gekruisig, ons het hem aanvaar as ons verlosser en ons saligmaker. Daardeur, met die bevestiging van die Heilige Gees, is ek en jy in staat om vir hom te lewe. Dit is die basis, die kern, die eenvoud van die evangelie, waarin ons elke dag moet vasthou. Om jy af te sluit, broers en susters. Hoe doen ons dit?
altyd beskeie en met huiwering. Ek wil vir u sê, elke Sondag as ek hier voor staan, is ek intens bewus daarvan, dat elke dingetjie wat ek hier van vooraf sê, het repercussies. Elke dingetjie wat ek hier vir u sê, kan wees om u te mislei of om u te lei. En daarom is dit, soos Paulus ook hier sê, bewus van my eie swakheid. En daar is een prachtige ding geskryf deur Isaac de Villiers, waar hy gesê het, as ek maar my onsekerheid en my onbekwaamheid, daar, op die tyd was daar nog onder die kansel, was daar een kassie gewees hier by die trappies. Hy sê, as ek maar my onbekwaamheid en my onsekerheid en die bewustheid van my eie swakheid, saam met die blikkie vloot en die lappie, onder die kanselse trappies kan wegbere, voor ek op die kansel klim, sal het dalk beter gaan. Of sal het dalk ook nie beter gaan. Maar net om altyd bewust daarvan te bly, dat wanneer ons besig is met die evangelie, moet ons pas op om nie so vol van onsself te wees, so verseker te wees van onsself, dat ons alles in pag het, dat ons al die kennis het wat nodig is nie, maar dat ons teenoor ons broers en susters nederig, beskeie sal bly en sal sê, dit is wat die Here in my lewe doen. Dit is hoe ek die evangelie verstaan en beleef. As jou nou anders is, ek wil jou in Jesus Christus, wil ek jou omarm en wil ek jou lief hê. Dit is die evangelie van die kruis van Jesus Christus. Amen. Hemelse Vader, dit is vanoggend inderdaad my hartsgebed. Hou my nederig. Hou my beskeie. Intens bewus van al my swakhede, van al my tekortkominge. Maar dankie ook, Here, dat ek kan staan in en by die kruis van Jesus Christus, wat vir my alles kom moontlik maak het. En dat ek maar net kan sê, Jesus Christus is die Here. Daarom is ek sy kind. Daarom het ek ook medebroers en susters in Jesus Christus, wat dieselfde bely. Jesus is die Here. Amen.